Wel, ons is vandag hier so by Jensboesland, net buitenkant Ermelo. Vleissentraal bied nou die 28ste Bulveiling aan hierdie jaar. En hier word nou hierdie jaar 15 rasse verteenwoordig. En dit is so baie hoë standaard. Al die bulle word eintlik op plase gekeer voor hierdie teelersgenootskappe, maar dan as hulle op die veiling kom die dag voor die tyd, word hulle weer gekeer. Hulle gaan nie deur die ring. Ons het onafhanklike keerders en ons het keerders van die teelersgenootskappe en so word die bulle gekeer. So enige boer wat hier kom of wat 'n bul wil kom kan vrymoedig hy bul koop wat hy weet dat dit reg is en kan aanpas in sy omgewing en so aan. Ja, hierdie jaar het ons 227 bulle wat ingeskryf is. Daar's 207 wat deur die ring gaan. So die standaard is baie hoog. Die teelers weet al as hulle hiernatoe kom, hulle bulle moet reg wees en al die bulle geskik en het gesondheidssertifikate wat ons moet voldoen aan biosekuriteitmaatreëls. Hulle is BM en TB getoets, hulle is vibrio getoets, vrugbaarheid getoets. So die teelers moet voordat hulle wil aflaai met daai sertifikate ingehandig word by ons. Vleissentraal Ermelo bied al vir jare hierdie veiling aan. Daar's baie rasse wat hier aangebied word en al die rasse dink ek kan regtig sê hulle het al 'n goeie werk deur die jare gedoen. Hulle het 'n goeie naam en jy kan van alle rasse en genetika en tipes kan jy hierso koop en in jou stoetery of in jou kommersiële kuddes kan jy kan gebruik. Ja, ons het 'n Simmentaler en 'n Brahman stoet. Ons stoet bestaan nou van 2013 af. En ons probeer maar die skere opbou. Ons kom jaarliks na hierdie veiling toe. Ons verkoop ons ook ons bulle hier. Ons het vandag gelukkig gewees om ook al ons bulle te kon verkoop. En so ons ondersteun hierdie veiling al vir 'n paar jaar en ons is dankbaar daaroor. Ek het spesifiek gekom vir 'n spesifieke bul waar ek gelukkig genoeg was om die bul te kon kry. Daai bul het ongelooflike syfers, maar die boonbehalwe sy syfers is net 'n bul wat baie mooi vertoon. Jy weet, dit is 'n fenotipies, is hy baie goed en sy syfers is ook baie goed. Is 'n veiling wat net groei elke jaar en ek sien daar's 'n klomp nuwe teelers wat bykom wat goed is vir die ras en goed is vir die veiling. Ek het vandag Ermelo toe gekom om vir my 'n bul te kom soek wat ek my stoet kan gebruik. Hier's 'n groot verskeidenheid bulle op Ermelo. Ek dink hier 7 of 8 verskillende teelers reg oor die omgewing wat vir ons bulle gebring het en elke jaar doen die Drakensbergers op hierdie veiling baie goed. So dis 'n goeie veiling vir die Drakensberger genootskap. Ek soek 'n Drakensberger bul want ek kort een by my in die stoet. Dis moeilik om goeie genetika te kry wat my sak pas. So vandag was 'n goeie dag gewees en ek het baie tevrede die bul wat ek gesien het. Dis baie lang bul, baie goeie bespiering en ek hoop hy gaan werk by my. Dit is 'n groot werk om almal gelukkig te hou, al die koper gelukkig te hou, al die verkoper gelukkig te hou. Dit is nie altyd maklik nie, maar ek dink Vleissentraal doen baie goeie werk, so ek dink hulle kan baie trots op hulle self wees.